Welkom terug hier bij het groot ontbijt op hierdie woensdagochtend. As jy nog nie weet nie, hopelik is jy wakker en jy is honger saam met my in die kombuis. Pieter Malan, welkom. Baie dankie, hoor, nee. Ja. Ek het voorbereid gekom. Ek weet nie of ek jou kan help nie. Het ons 'n blikkie. Wat ons kan hoor nie 'n blikkie volgende nie. Jy is hopeloos te laat. Alles wat in blikkies was, is klaar in die blikkies uit. So sit my toe neer. Wat maak ons vanoggend? Ek het nou gedink, jy weet wat oom Cyril wat hy vir ons goeie nuus gegee het, is bietjie beter nuus. Ja. Moet ons begin in daai fees bykom. En wat nou beter as om so 'n bietjie 'n Meksikaanse draai te maak. Oh yes. En ek kom by so dagbaar. Ek doen dit amper ek weet nie, kan mys net sê boere Meksikaans type van, dink om so bietjie van 'n plaaslike smaakie in dit in te bring. So, ons het 'n vleisvulsel in 'n burrito casserole. Jo, of 'n een gebak wat ons doen. Nou in Amerika is hierdie 'n baie gunsteling weekdag of middel van die week, woensdag type ete, waar hulle 'n hele paar burritos in 'n bak sit. Hulle het 'n kaassousie en alles wat daar oorgaan, bak dit en is baie maklik vir die familie om na die tyd te geniet. So dit is presies dieselfde idee wat ons het. Enigste ding is, ons het vark boereworsie wat ons by insit en dan het ek in plaas van maalvleis het ek 'n bees goulash gebruik. Okay. En ek dink daai geure trou verskriklik lekker bekaar. So ek het al voor die tyd die vleisvulsel gemaak vir die burrito en dit klink vir of net so 'n amper 'n burrito lasagna kan maar dieselfde konsep en in plaas van die lasagna laat jy die burritos. Ons het net nie daai wit sous die bechamel yes. Daarso nie. Ons gebruik ricotta kaas in plaas van dit. Okay. En dis wat nou daai wit kleur gaan gee. So hierso het ons die vleismengsel al voor die tyd gemaak. Nou basies wat jy nodig het soos ek gesê dis die bees goulash. Ons het 'n bietjie 'n gemmer, 'n russie knoffel mengsel wat ons ingebraai het, dan ons die vark boereworsworsies, groen en rooi peper, ons het mieliepitte en dan het ons swart bone wat ons hierso gebruik het of wat ons saam gebraai het en dan 'n klein bietjie somme winkelgekoopte salsa wat jy deesdae kry, daai tomatie salsa wat lekker is. Ja, hy is verskriklik lekker. En dan het ons alles bymekaar gebraai, bietjie vars koriander bygesit, sout en peper, klein bietjie suurlemoensap en laat al daai smake in mekaar trou. En nou die volgende stap is die moeilikste stap, dis nou om hierdie burrito te laai. Nou as jy na die definisie kyk van die woord burrito, daar's 'n groot bespiegeling oor die naam waar dit vandaan af kom. Dit kom van 'n ou Meksikaanse dorpie en hulle sê die oom het eintlik daar's twee stories agter. Die ene is die oom wat burritos begin verkoop het, het dit van 'n donkie af verkoop. Die ander bespiegeling sê die burrito is soos 'n donkie want hy kan baie dra. Maar ek kan. So dit so, is waar die donkie van. Jy kan nie kies maar wat jy wil glo. Wat jy wil glo, ja. Maar ek hou van die boer Meksikaanse mix. Dis is om tequila saam met brandewyn te drink. En dan jou mix. Dit is so. En weet jy wat lekker is van hierdie? Jy kan dit op 'n Saterdagoggend ook maak. Jy kan dit vir die, in die aand maak vir die week. Soos ek voor gesê het, as jy nou 'n eiertjie bysit in die oggend, dan is dit 'n heerlike ontbyt. En ek gaan net vir almal wys daar by die huis om eenetjie te maak. So daar's ons nou basies my worsies daar in, die vulsel. Ek gee hom sommer 'n lekker draai. Jy kan die kinders ook betrokke kry in hierdie proses. En dan pak ons soveel as wat ons wil van hulle daar binne kan. As ons 'n bietjie van dit uitval, moenie worry nie, sit dit sommer daar in. En dan gaan ons omtrent so 4 van hulle by mekaar sit. Dan het ons nou die tomatie salsa wat oor hom kom. 'N lekker baie van die sous, 'n klein bietjie ricotta kaas. Ek kan dit altyd onthou toe nachos so begin kom het in Suid-Afrika, toe die mense altyd gedink is 'n wit sousie. Dit is eintlik 'n kaasie wat hier opkom. Wat is kaas? Ek sê saai, ricotta. Ricotta. Ja, nou, wat is die verskil tussen hom en 'n feta? Is dit dieselfde? Daar is definitief 'n groot verskil in die proses van hoe dit gemaak word. Jy kan hom maar proe daarso. Ja, dan proe so 'n stukkie. Cheddar kaas wat hierso op is en dan 'n klein bietjie koriander en sout en peper as jy wil. En dan gaan ons dit in die oond insit so teen 180 grade vir 20-25 minute. So ek het eenetjie voor die tyd gemaak wat al klaar die oond is hier. Ja. En dan gaan ek vir jou wys hoe lyk dit as jy dit nou mooi voorsit vir die mense daar by die huis. Jo, dit ruik lekker. Liewe jemmer, jy klaar enig, ek het jou, ek wil ook sê ek ry kom. Daar is 'n ricotta is lekker. Hy probeer so 'n ricotta hom. Maar hy is vir my baie lekker. Ek het nog nooit daarvan daai gehoor nie. So wat jy doen is hierso is dan jou aandete tafel. Nou maak jy dit mooi vir die mense daarso by die huis. Het jy so 'n hele paar lekker groen blare. Ons sit dit op. Daarso jy kan enigiets gebruik wat jy wil. Ons sit dit uit die kat. Nog 'n klein bietjie vars koriander. Sê dis nie dat die ouens wat vegetariërs is ook tevrede en ietsie kan kry daarbo. Nee, dit werk regtig. Dit trou by mekaar. Al die smake proe lekker. Die belangrikste ding nou, jy moet nou eet.
Jy moet nou nie jou hand hier indruk en jou een burrito soekie giel vingersbrand. Hierdie ding is dan soos 'n gebak. Lekker sag geword en jy kan nou vir jou uitskep. Absoluut, absoluut. Daar's 'n bietjie siroom. Kan natuurlik nie Mexikaans doen sonder dit nie. Hy begin as 'n ete vir een, maar ek wil hier praat so van 12 mense wat jy kan oor. Nee, hier is 'n ete vir so 6 tot 7 mense, ek beloof jou. Nee, dit is eintlik aan ons huis 3. Laat ek jou sê asseblief by Mede Laafelders vergewe my. Ek het uit die Laafeld uitgery en vergeet om avocado saam te bring. Toe moes ek nou gekoopte Baad jy? Ek het jou hoesie. Daar is ek ook nie gewees, sorry, ek wil uit iets. So, daar is niks fout met hierdie bevoore of gevriesde. Wacht, kom ons gaan dit eerst terug. Ja. Jy kom nou net van die Laafeld af, sonder avos. En letterlijk, ek ry verby 20 stelletjies en ek vergeet het. So, hierso kan ek jou wys, ek kan bevoore avokado koop, dit is, daar is geen probleem meer nie. Maar dis nou, jy bou vir hom nou. Het ek by my skoonma geleer, om blou bessies wat nou in seisoen is, om baie goedkoop het, is in slaai in te bring. Gee ongelooflike smaak. So, ek sit 'n klein bietjie blou bessies hier, het 'n sierigheid aan hom, 'n lekker bietjie van 'n soetigheid, wat gaan trou saam met die res van die smaak daar. En dan in die einde, het ons net so 'n paar hele tomaties, wat ons net hierby insit. En, kyk hoe mooi lyk dit. En dan, jy het nou gepraat van 'n ander ding, daar's net sabbat hier is daar een ding kort. Nog 'n Mexikaanse plesier. Ek wou nou sê. Ja. O, tequila. You make me happy. Nee, ja, drink jy tequila? Nee, ek het nie dit gesê nie, ek het gesê. Jy wonder, jy is maar meer 'n tee ou. Ja, koffie ou eintlik. Mexikaanse koffie ou. Ja. Ag. Jy, as jy te wakker. Jees, so, wat het lyk. Gaan jy hierdie los op hem saamvat? Want nee, ek gaan hierdie span ongelooflik gelukkig maak. Ek gaan hom vir julle hierso los. Jy kan nou, as jy dit makkeliker wil maak vir opdiening. Jy sien, ons het daai heel stukke wraps gebruik of die tortillas. Ja. Kan jy hulle natuurlik half sny. Ok. En dan hulle so pak en dan is dit makkeliker vir mense om behalwe een te vat. Maar hierso kan ons dit hele is opdien. En dan laaste, het so 'n bietjie siroom. Dis nie iets wat jy mooi eet nie. Nee, dit moet mooi lyk. Hy moet mooi lyk, maar jy moet inval en... Hy gaan lekker die mekaar wees, as jy begin skep. Dit lyk soos 'n kers. Daai, tjof, moet jy selfie brand, wil jy hapie vat? Ek gaan te veel bors op my hem, maar ek het 'n nuwe lied. Ja. Jy is nie meer tequila nie. Oh, pizza, you make me happy. Allemaal denk het nou, want Hierdie lyk fantasties. Hulle het dit gediet, my vriend. Waar kan mense hierdie resep kry as hulle hom soek? Hoopelik gaan dit op groot se okay. Laat sy wees, ja. Ek wou nou jou kans gegee om jouself te bemark soos 'n sleg mens, maar moenie worry nie. Dankie Pieter Malan, dankie jy. Moenie terug verdwaal nie. Ek sal nie. En onthou die adverts volgende keer asseblief. Ek sal dit doen. En mense rook ons hier in die stad. Jy kan aangeskakel bly vir jou nuusoortrekke.